Hi julle, welkom by 'n nuwe video. Ek kan net sê gelukkige jeugdag aan ons jong mense, jong mammies en jong manne. En ek wil net Psalm 119 vers 9 lees en julle vandag inspireer en vir julle aan te moedig om te bly by die voete van God en alles te los en alles te bring na die Here. En Psalm 119 vers 9 lees: Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. Dit is so 'n eenvoudige vers, maar dit dra soveel krag en moet nooit dink jy kan nie deel met God nie, want hy is naby om te hoor wat jy te sê het. En die volgende skrif wat ek wil meedeel met ons jongelinge is Prediker 12 vers 1, wat lees: En dink aan die Skepper in die dae van jou jonkheid, voordat die ongelukkige dag kom en die jare aanbreek waarvan jy sal sê, ek het daar geen behae in nie. En as 'n jong moeder en 'n jong getroude vrou en 'n vrou wat nader wil beweeg aan die Here en kom besef dat ons kan nie sonder die Here dinge doen nie, want ons mag dinge beplan, ons mag dinge sê wat ons wil hê, maar God bestuur dit en hy kan ook dit wegneem en hy kan ook vir ons aanstel en afstel. En jong mense, hier sê die skrif self hoe die jeug geniet moet word. Jo. As julle net moet weet dat ons as julle net moet weet hoe ons as jong mammies en jong vroue net wil teruggaan aan wat ons maans en ons anties vir ons destyds gesê het. En ek onthou my antie het altyd vir ons hierdie skrif gelees en as 'n bemoediging, as 'n tugwoord het sy hierdie woorde van God met ons meegedeel. En ek voel dat ek dit ook moet uitsit daar vir ons jongelinge, want hulle het dit nodig nou meer as ooit van tevore. En moenie vergeet om